Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Ek gesels gister met iemand en hy sê woorde wat my nogal raak. Hy sê: "Pastoor, op hierdie oomblik gaan ek in my huis deur diep waters." En toe hy die woord waters vir my sê en my vertel van sy krisis en sy probleme en hoe diep die water is, toe besef ek iets. En miskien is dit nie net hy nie. Ek weet ook daar's mense wat vanmôre na hierdie boodskap luister wat deur diep waters gaan. Diep waters wat 'n teken is dat dit op die oomblik so bietjie moeiliker gaan as altyd. Maar ek wil vanmôre Jesaja 43 vers 2 vir jou lees. Hy sê: "As jy deur die water gaan, is ek by jou." Hierdie woorde is nie 'n belofte dat ons nie deur die water sal gaan nie. Want baie keer dink ons dat hierdie woorde beteken dat ons nie deur water sal gaan nie. Nee, is 'n belofte dat wanneer ons deur diep waters gaan, God teenwoordig is in die middel van ons water. Water in die Bybel het nog altyd moeilikheid of 'n moeilike omstandigheid gesimboliseer. 'n Oorweldigende omstandigheid of 'n tyd van toetsing. Soms voel dit asof die golwe van hierdie ou lewe in ons diep waters bo oor ons kop slaan. Finansiële druk, gesinsprobleme, gesondheid, geestelike stryd. En so kan ek aan vanmôre aangaan. Jy weet waarvan ek praat. Diep waters is nie net in die Bybel gebruik vir storms nie, maar baie gesegdes en baie spreekwoorde leer ons dat diep waters praat van 'n moeilike tyd. God het nie gesê jy sal nie diep waters kry nie, maar hy het wel gesê dat wanneer jy deur die water gaan, hy by jou is. Hy is nie 'n ver af God wat kyk na ons nie, maar hy is 'n God wat belangstel, wat by ons staan, wat saam met ons stap. Soos hy Israel deur die diep waters van die see gehelp het, so gaan die Here jou ook help. En vanmôre is dit 'n eenvoudige boodskap. Die Here is met jou. Die water mag diep wees en die golwe mag groot wees en dit mag voel of dit jou wil verswelg. Die strome mag sterk wees en so nou en dan voel jy nie die grond onder jou voete nie. Maar sy teenwoordigheid is sterker as jou probleem. Jy is nie alleen in hierdie stryd nie. Jou omstandigheid bepaal nie die nabyheid van God nie. Hou vas aan hierdie waarheid. God se teenwoordigheid hou jou veilig. Selfs as dit voel asof ek en jy gaan sink, hou die Here sy hand uit en sê, soos hy vir Petrus gesê het, vat my hand en tel hy jou op en sit jou terug in die boot, want die Here is met jou. Vanmôre wil ek hê jy moet 'n nuwe dag ingaan in die wete dat God is by jou. God is met jou. Here, dankie dat ek weet dat U is met my. Red ons ook in ons diep waters. Amen.